Eendag, lang gelede, op die plaas, het boer Stefans en tant Miems net splinter nuwe kuikentjies gekry hulle. Sulke cute klein kuikentjies. Hulle veertjies begin net uitkom. Sulke wittetjies. En hulle is almal in die hoenderhok. Die hoenderhok is 'n draadhok met 'n sinkdakkie. Sement onder en dan gooi hulle pytjies elke oggend, saaitjies vir hierdie hoendertjies sodat hulle so cute kan groei. En hierdie hoendertjies hou van dansies doen. Hulle staan in 'n sirkeltjie, dan hop hulle in die ronde. En elke nou en dan doen een 'n backflip en 'n ander 'n frontflip en dan gaan hulle in die ronde. Die hele dag as jy musiek langs hulle speel. Dan boer Stefans daar gaan sit met sy gitaartjie en as hy speel en dan Miems begin sing, begin hierdie klomp kuikentjies begin hulle dansies doen. Dit was te cute. En van hierdie gitaarspeler kom daar 'n otter van die rivier af. 'n Vriendelike otter. Hierdie otter het daar geleen musiek luister en dit was vir die otter te lekker. En die dag gaan die otter en speel hy, maar in die aand kom slaap die otter by die kuikentjies. Maar een aand, terwyl die otter slaap, hoor hy ietsie naby die hoenderhok. En hy sien agter die skuur sluip 'n rooi kat. En hierdie rooi kat kyk die hele tyd vir die hoenderhok en die otter weet. Hierdie rooi kat wil klein kuikentjies eet. Nie hierdie rooi kat nie. En dadelik maak die otter geraas. Hy stamp, hy kap met 'n yster teen die trekker en ou wagter blaf. Wagter kom aan en die rooi kat maak spore. Weg is haar rooi kat. En nou otter vertel vir wagter, ou maat, hier was 'n rooi kat. Ons moet daai ding kry. Hy wil die kuikentjies kom vang wat so oulik dans. Daai rooi kat het nie respek vir 'n danskyker nie. Maar raai wat? Wagter roep vir kieterkat, vir uil, vir bees, vir donkie. Almal maak 'n plan want hulle gaan hierdie rooi kat keer voor hy kuikentjies vang. Hulle gaan nie wag dat hy eers vang nie. Hulle almal 'n vergadering binne in die skuur. Hulle sit op die hooibale tot die muis sit daar op die paal. En hulle gesels en hulle besluit. Hulle gaan 'n net vang. Hulle gaan 'n net by inmaak en die rooi kat, as die rooi kat by die deur van die hoenderhokkie wil ingaan, gaan hulle hom vang in 'n net. En daai net aan 'n warm ballon vasmaak en opstuur in die naglig in. Daai rooi kat gaan so hoog vlieg dat hy nooit weer plaas toe gaan kom nie. Maar hoe gaan hulle dit regkry dat die rooi kat in die net trap? Wel, natuurlik voor die hoenderhok by die deur sit hulle saaitjies in die aand neer. En die hoendertjies kom pik by die deur. Die eerste aand, niks rooi kat. Tweede aand, glad nie rooi kat nie. Maar daai derde aand, terwyl die kuikentjies rustig voor die deur slaap, toe hoor hulle die rooi kat kom. Agter die skuur, uit die lang gras. En hulle hoor net njam, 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 hoendertjies, njam, njam. Raai wat? Die hoendertjies staan voor die hek en die rooi kat stap reg op die hek af. Toe by die hek kom, trek daai bees 'n tou. Hulle vang daai rooi kat. Raas daai rooi kat. Hulle maak daai tou aan 'n warm lugballon vas. Ou wagter. Wagter laat die ballon gaan. In die lug. Gaan daai rooi kat. Al die diere is jee, die kuikentjies is veilig. Daai kuikentjies word net wakker en dink, wat nou? Wat is 'n geraas is hier? Hoekom is hierdie diere bly? Het iemand die rugby gewen? Vra die hoendertjie, maar ag, hierdie diere weet daar gaan die rooi kat. Daai rooi kat is in die lug en tussen die wolke, gedra in die veld in na 'n ver plek, sodat hy nie weer hierdie hoendertjies kom pla nie. En nou wagter is darm maar verskriklik bly dat daar 'n otter op die plaas gekom het. Maar raai wat? Die volgende aand, by die skapies,
sien die otter 'n luiperd. 'n Luiperd wat die aand kom rondsluip en hy vang 'n klein skapie. Maar daai otter spring op daai luiperd en skree: "Wagter! Wagter kom aan." Maar daar gaan die luiperd. Otter op die rug, lammetjie in die bek. Daai otter, toe hulle verby die wasgoedlyn hardloop, gryp hy een van Tant Miem se voorskote en hy trek hom oor die luiperd se oë en hy blinddoek hom. Daai luiperd is soos: "Woe! Wat doen nou? Woe!" Maak 'n draai tussen die tomatieplantjies. Jy sien net tomaties trek. Wah, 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 gaan daai tomaties. Hierdie luiperd laat los daai lammetjie, maar hierdie otter kan nie laat los aan daai blinddoek nie, want as die luiperd hom sien, gaan hy hom gryp. So daai luiperd maak 'n skerp draai en die otter val af, maar hy daai knoop styf vasgebind onder die luiperd, om sy kop met daai voorskoot. En die luiperd is soos: "Woe!" Hy kyk rond, hy swaai sy kop links en regs en hy probeer hierdie lap van sy kop afkry. En toe hy hom af het, toe kyk hy voor hom staan die otter en hy sê: "Vanaand eet ek 'n otter." Volgende oomblik kom 'n bees. Stamp daai luiperd. Daai luiperd spring binne in 'n boom. Nou sit daar 'n luiperd in die appelboom. En boer Stefans kom uit. "Hey, wat 'n geraas is hier buite?" En al die diere staan onder die boom en die bees bulk. Die otter, die hond blaf. Die otter is daar. Hy. En die boer kom in die boom en vra: "Wat sien die boom?" Wel, daar sit 'n luiperd en hy sien: "O, gats. Boer Stefans het 'n geweer. Hy moet 'n soet luiperd wees." En hy pluk 'n appel en sê: "Lekker appel." En hy luiperd eet 'n appel, maar hy sê: "Lekker sleg. Lekker appel." En boer Stefans kyk so: "Luiperd, pas op vir jou as jy my skape kan vang." Moeilikheid, maar daai luiperd het maar net 'n appel geëet, by die ander kant van die boom uitgespring en in die veld ingedraf. En boer Stefans het vir daai otter spesiaal 'n groot vis gekoop in die winkel, omdat daai otter so 'n goeie wagmaat vir wagter is. En al die diere op daai plaas was nog 'n aand veilig.